Lang pit mequena memorandum. In A. Die polisie tree blits vannacht op, paragraaf 4. B. Die mense begin vra, paragraaf 3. C. Een barmhartige Samaritaan, paragraaf 2. D. The mask word ontmasker, paragraaf 6. E. Een bekende man in die gemeenskap, paragraaf 1. F. Bestuurder noodlottige wond, paragraaf 5. Nummer 2 A. Bekende. B. Perfecte. C. Dominee. D. Bejaardes. En E. Oorledenis en gratis. Nummer 3. Sy goeie dade. Hy het vir ou mense kruidenierswaar gegee. Langpiet het die siekes besoek. Hy het die dooies gratis begrawe. Hy het vir bejaardes komberse gegee. Sy slegte dade. Hy het die motor in Pretoria gesteel. Hy het dagga by hom gehad. Hy het vuurwapens by hom gehad. En hy het winkels beroof. 4a. Dominee. B. The mask. 5 is C. Hy was 'n dief. 6. Die meubels in sy huis was baie mooi en duur. Selfs die klere wat hy en sy vrou gedra het, was hoog in die mode. Hulle motor was 'n spoggerige BMW. Nummer 7A, onwaar. Die polisie het 'n rooi BMW een aand ongeveer 6 uur net suid van Bethlehem probeer stop. Hoekom dit onwaar is, is 6 uur, nie 8 uur nie. B is waar. C, onwaar. Langpiet was in die nag 'n berugte rower. Hy was bekend as The Mask en in die dag was hy bekend as die dominee. Nummer 8. Moenie onwettige dinge doen nie. Jy sal die gevolge moet dra. Nummer 8. Kan daar verskillende antwoorde wees? Gee jou mening.